Hallo Karina. Goeiemôre, hoe gaan dit? Goed, dankie. Ek moet net vir julle sê, as dit voel so 'n bietjie kunsmatig in die begin. Ons is nooit seker presies wanneer die recording begin nie. Partykeer is dit bietjie ek wil sê goeiemôre, dan kom dan net die môre in en nie goed nie. But at least we get started and it records. Ja, So ek dink dis die belangrike gedeelte. ja, Hoe gaan dit andersins by jou, Lizet? ag, dit is dit mekaar Woensdag by ons. Ja, Die tyd gaan net ongelooflik vinnig. Ek moet sê dit voel vir my asof ek so 'n bietjie op 'n rollercoaster is. Maar ja, hier is ons. nee, ek verstaan. Mood poisoning. Ja, ons is daar so 'n bietjie. En soos ek het vergeet vanoggend, ek's gevra om 'n ding te doen vir 'n radiostasie oor verkrachting en ek het heeltemal vergeet daarvan. Moes vanoggend, ek het in die middel van die nag onthou. Ek het dit nie neergeskryf nie, is een van daai goed, yes, I will do it and I will get to it to write it down. Dis deel van my maandag confusion, want maandag het ons alles moet laat begin. En toe was ek nou vanoggend in haas dit doen en ek besef net hoe maklik, want ons gaan nou vandag bietjie gesels oor mood poisonings, nê? En ons gesels so 'n bietjie oor cultural toxins wat ons het. En ek vat dit maar nie so maklik is dit vir ons om vir my om te overcommit. Ja. Weet jy wat Lizet, en ek dink dit is nogal belangrik dat ons by van hierdie goeders ook uitkom, want die ding is, ek dink dit is deel van ons leefwêreld en ek dink wanneer ons begin gesels oor hierdie cultural toxins en ek dink ons gaan daarby uitkom is om eintlik half bietjie 'n ekkokaart op te trek, né? En net te sê hier's ek, waarvan is ek alles deel? En dan om daai goetertjies bietjie te gaan uitmekaar uittrek en te sien en te sê, maar wat se invloede is daar vanuit hierdie verskillende plekke? Want kyk, ek sê vir jou sê, ek dink as ons kom as ons baie eerlik is daar 'n geweldige klomp goed wat 'n verskriklike groot impak het op 'n mens en ons besef nie dat ons dink that is how it's supposed to be. Ek dink daai ding wat hy gister gesê het oor just because everybody else is doing it doesn't mean you have to do it. Exactly. En ek dink ek het vir ons wel dis nou nie dis 'n blikkie, 'n doemblikkie. Wat hierdie germs bietjie kun jy om 'n ou gaan, want hier is die ding van kultuur, Karina, en dis kom op daai prentjie gekies het. Kultuur is ekstern van ons. Ja. Dit is ook deel van ons identiteit. Onthou, kultuur vorm ook ons identiteit. Byvoorbeeld, 'n kultuurding in Suid-Afrika praat ons van braai en nie van barbecue nie. Dis 'n groot ding nogal, né? Ja. Ons het half daardie And we do it on open fire. You do it in the UK on open fire is die helft van safety risk en dan word jy nokker. Yes. So dis deel van ons, ook van wie ons is. Almal weet as hulle praat van braai waarvan ons praat. Dit is ons gaan 'n bietjie daaroor gesels. Maar so kultuur is ekstern van ons, maar net soos kiem ons van buitekant af indring en ons liggaam kan siek maak, kan sekere kulturele geloofsisteme ook van buitekant af ons identiteit in Christus uitdaag. Weet jy wat is dit? Terwyl jy so praat, toe dink ek sommer aan net hoe ons wêreld verander het met COVID. Ja. En hoe almal ewe skielik bewus geraak het van die kieme wat moontlik rondom jou is en wat 'n impak kan hê en as jy iets gekoop het van die winkel af, dan sanitize jy alles en dit is nogal ek dink we need to pause and say, but shouldn't we do that with yes. our lives yes. and with the cultural influences that we allow into our life? So ek het regtig bietjie gaan kyk of ons gaan sê wat is van die kulturele invloede wat ons moet hê. En dis waar jou ekkokaart nogal kan inkom. Want ons moet onthou, ons kulturele invloede kom van ons gemeenskaplikheid af, van who are we engaging with? Yes, weet jy wat Lizet, en ek dink dit is soos
ons sien dit nou baie maklik. Ons is nou baie lank getroud en ons het nie kinders nie. En baie van ons vriende het kinders. So dit is daai seisoene speel ook 'n rol. Ja. Want of jy nou single is en al jou ander vriende is getroud en jy's nog nie getroud nie en hulle begin al met gesinne en jy's nog nie daar nie. It changes the culture. En dan soos wat ek dink baie ouens gaan my kan saamstem en ek dink dit is 'n soapbox vir 'n paar mense. Maar kyk, die Kaapse of die skole en die Parel is super competitive. Hierdie kinders se programme is so vol that I do not know how they do life. Want my ma ry die skoolkinders rond. Weet jy wat hulle sê? As hulle eksamens skryf, moet sy partykeer al 5 uur in die oggend ouens by ekstra klasse hê. Daai kinders is besig tot vanaand 9:30 toe. Ja. Dan maak sy klaar. So maar dit is deel van daai kultuur van hier wees. Jy moet excel in sport. 'n vriendin van my gaan vir 'n interview by een van die skole. En hulle het vir haar gevra oor sy doen as 'n coach en sy doen eintlik sportwetenskap en sulke tipe van goeders. Soos is amper soos 'n biokineticus. En hulle het nie van haar filosofie gehou nie, want hier's die ding. Hulle het so kompeterend begin raak op skoolvlak met sport dat een van hulle kan in soveel pyn wees. Hulle kan byvoorbeeld 'n ding hê wat 'n enkel wat verstuit is en dan sal hulle eerder iets inspuit om net deur die game te kom, maar hulle dink nie aan die langtermyn gevolge van hierdie goeders nie. En ek dink, weet jy wat, dit is deel van daai poisonous culture, is dat we're living for the moment and we forget the big picture. Absolutely, nee, Karina. En ek het ons 'n paar dinge daarin gesit wat ek dink ons moet oor gesels vandag om te gaan vra vir jou en my, vir ons op hierdie groep, vir ons as vroue. Wat is van hierdie toksiese kulturele invloede wat ons beïnvloed? En ek wil een daarstel, eating practices. Wat is dit wat ons glo oor kos? En om ons liggaam te voed. Ons kan 'n hele gesprek hê oor die misverstaan van hoe om ons liggaam te voed. So kos om te eet het amper 'n religion geword vandag. Ja. Weet jy wat, Lizet, en ongelukkig, ek dink, dis hier waar mense partykeer die lyn moet trek, en ek dink, dit is hoekom dit belangrik is dat ons oor dit praat, is, as jy in 'n sekere area bly, is daar sekere goed wat deel is van daai kultuur of daai omgewing, selfs al is dit soos in dieselfde dorp, soos byvoorbeeld, ouens wat in een van hierdie super rich estates bly, they have a different culture. Daar is mense wat die Parel Mall het 2 haarsalonne gehad. Presies dieselfde salon, Tosca. Die een sit in Pick n Pay se kant en die ander sit in Woolies se kant. Daar's mense wat nou is die haarkapper by wie hulle wil wees is in die Pick n Pay kant. Sy moet oorgaan na die Woolies kant toe want hulle weier, hulle gaan nie by die Pick n Pay kant in. En dit is eintlik half soos what is driving you? Why is that? Weet jy wat? Ek wil net my hare gedoen hê. En dit kom ons by daai ding van traditions uit nie. Wat is van hierdie traditions wat ons glo? En wat ons doen? Want die tradisie is by watter kant van die inkopiesentrum gaan jy in? Wat iets sê van wie jy is. En hoe hartseer is dit in die Lizet nie? Dat
dit of jou identiteit of jou image is. Ek is soos regtig ek het nou I want to rather be valued for who I am en nie vir die prentjie wat ek probeer opstel daar buite nie. Nee. Dit is vir who I am en for what I am, né? Ja. Dit is belangrik om onderskei. Oor hierdie ding, ek het na 'n storie geluister van 'n seentjie. Hy was 'n jong man. En dit gaan oor traditions, clothing, language, history, spending and so on. Hy was 'n laatlammetjie. Ja. Toe sy oudste sibling trou, toe sit hy nou kids wedding. En selfs hy mag nie na die troue toe gegaan het nie. Hy was nie by een van sy siblinge se troues gewees nie, want hulle het nou kids weddings gehad. That is like taking it a bit far, isn't it? Hy trou en nou het sy siblinge al kinders. Nou sy vraag is, do I invite them all? Because I was not invited to their wedding. I was excluded. And now they don't want to exclude the church. They'll say, okay, no kids wedding for me as well. Nou is hulle kwaad vir hom, want hulle mag nie hulle kinders na sy troue toe bring nie. Lizzie, maar sien jy die dinamikas agter hierdie goeders? Absoluut. En weet julle wat nie, dit is een van Jesus se grootste seepkassies, was die aanhang van religious practices that was alienating people from God. Because this, want wat was 'n troue eintlik? 'n Troue was 'n gemeenskaplike celebration of two people coming together. And now suddenly, there's this rigid rules that leads to exclusivity and not inclusivity. Ja, Lizette, ek dink die ouens moet vir ons bietjie op die groep sê, weet wat is van die cultural toxins waarvan hulle bewus is wat dalk anders is as ons sinne. Yes. Maar ek moet vir jou sê ek weet die skoolkultuur is it's really crazy en die status agter sekere goeders dit is I am silently unaware because ongelukkig is ons nie deel van die skool sien nie. Nou kom ons kyk 'n bietjie wat skryf Cruciale sy boek uit vir ons oor hierdie kulturele uitdagings. Hy sê if you want to purify, hy gebruik 'n voorbeeld van die flieks af, nê. So hy het 'n baie slegte ervaring gehad. Ek moet erken ek fliek nie regtig nie, so ek het nou nie eers moeite gaan doen om die fliek te gaan kyk waaroor gaan dit nie. So wat was dit gewees? Hangover something. Ek kan nie onthou nie. Ja, nee, ek kan ook nie. So ek fliek nie. Ek is eerlik met julle, ek fliek nie. As ek en Karina saam is, dan fliek ons wel, maar dan kyk ons gewoonlik cartoons, dan binge ons op cartoons en so iets. Maar jy sê Lizette, ons moet ook met alle oë kyk na ons cartoons ook. Ja, ons gaan moet, ja. So, maar wat ek wil sê is, hy gebruik daai voorbeeld as iets wat met hom gebeur het. En ek dink ons almal het hierdie challenges waar ons staan, vir ons moet self sê, where does my culture or the culture out there compromise my here and now? Nee. So, dit is ongelukkig een van daai goed wat ons moet oor praat. Karina, ek wil net vir ons 1 Korintiërs 5 lees wat hy hier het en dan dink ek Karina vir ons die amplify daar by jou. Nee, ek het nie die amplify nie. Ek het daai stuk in Romeine wat ek net vir ons wil lees want hy sê dit so mooi. So ja, maar ek gaan gou hierdie ek gaan gou vir ons opsoek. Nee, dis vir ons nou ons gaan nou daarby uitkom dan. Ek was nie seker nie. Nee, hierdie stuk in Romeine lees Romeine 12 vers 2 uit die en dis die message translation. Hy sê don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Ja. Instead,
fix your attention on God, you'll be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity. God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. Dit is net vir my so powerful vers. Ek is soos dit sê dit, want weet jy wat, iewers te praat dit oor die plek waar ek myself bevind en wat die Bybel sê, was dit James geweest wat ons gedoen het, wat gegaan het oor be mature. Wat beteken dit om 'n mature Christian te wees? En hoe kan ons ook meer mature wees in hierdie lewe? En weet jy wat is dit? Ek dink vir my, wanneer ek dit kom by die cultural goeders, is dit, weet jy wat, daar's klein verskilletjies, raak in sekere goeders, and a little yeast can poison, ja, dit kan 'n groot invloed hê, maar daar's sekere goeders wat absoluut non-negotiables is. En ek dink ons moet praat oor wat is vir ons aan die hand van ons waardes en aan die hand van waar ons wil wees, wat is ons absolute non-negotiables? Absolutely. Ek laat die vraag wat daarin is this a good, let's replace Muzi with, is this a good activity, whatever it is? Will this hurt your Christian walk? Dis 'n fantastiese vraag vir onsself om te gaan vra. Want dit kom ons by discernment uit. En ek love hierdie gedeelte uit kry Rochelle se boek uit. Love it, love it, love it, love it, love it. Die eerste vraag is, am I being entertained by sin? Karina, daai vraag het my geskok. Weet jy wat jy sê, want dis die ander ding. Deel van wat in ons kultuur gebeur is, we don't talk about sin. Yes. And we sugarcoat it. Yes. So dis darm nie so erg nie. Almal anders doen dit. En dis hierdie plek waar ons eintlik moet daai ek meen Dawid het dit gebid. Jeremia praat daaroor in sy goeders en Here, deursoek my hart. Wat is dit? Wat is hierdie secret sins wat ons het? Ja. Wat ons entertain? En dit hele ding, what is entertaining me in this? Persoonlik, dis 'n persoonlike keuse. Ek kyk byvoorbeeld nie, ek weet nie wat dit in Afrikaans sê, horror movies. Ek kan nie die geweld, ek kan regtig dit nie. Dit ontstel my en ek voel nie, daar's baie van daai goed wat net nie vir my it doesn't entertain me. En dit is 'n keuse wat ek het en die eendag toe was ons op 'n plek en die mense weet ek kyk nie hierdie genre van films nie. En hulle maak toe 'n grap van my en sê ja, maar dis mos nou nie jy kyk mos nie sulke goed nie. Dit maak jou mos bang. Dis ek nee. Maak my nie bang nie. Dit ontstel my. Daar's 'n verskil tussen die twee. Want hoekom moet ek sien hoe iemand opgeëet word of dit of gedat word en julle lag daaroor? Ja, because it's funny. Ek sê nee, dit is nie funny. It's not entertainment. How can something that is horrifying help relax you? Weet jy, Lizette, baie jare terug het ek op een of ander stadium 'n vas gedoen, want dit is mos so lekker om soapies te kyk. Vir die wat nog soapies kyk, do it, I don't mind. Maar ek het op 'n TV vas gegaan. En ek het glad nie TV gekyk, ek kan nie onthou vir hoe lank nie. En weet jy wat, daai ding het my so verander, want tot vandag toe is ek super selektief oor wat ek kyk, want hier is my ding, is ek droom nie net, of ek droom seker maar kon onthou nie, maar dan het ek drome wat soos baie vivid is, en ons moet onthou dat die Here kan ook met ons praat deur drome, en hoe gaan ek, wanneer ek 'n klomp goeders kyk en entertain, hoe gaan ek naderhand begin onderskei tussen wanneer dit die Here is wat met my praat, versus wanneer dit iets is wat in my subconscious mind gebeur, wat ek probeer proses. Absolutely nie, want dit is die vraag wat jy sê, is this pleasing to God? Ja. En ek dink,
ons moet daai vraag het ek my net laat dink aan daai teksgedeelte van ons is in die wêreld, maar nie deel van die wêreld nie. En dis moeilik. Weet jy wat hulle sê van ja, 'n mens kan so maklik meegesleer word deur hoe die mense rondom jou deel met seker goed. So ek dink een van die groot vrae en dis hoekom ek actually gesit het om 'n ekkaart optrek. Waar is ek betrokke? Wie is die mense? Want jy spandeer tyd saam met hulle en hier is die crazy ding. You are the equivalent of the 5 people you spend the most time with. So, who are you spending time with? Ja, en nou kom die ander ding is wat ons dalk gaan vra is as ons dan hierdie gemeenskaplike goeders kyk, does this lure me away from Christ? Nou, dit beteken nie dat jy jouself moet nou gaan opsit in 'n monastery waar jy nie deel van die wêreld is nie. Dis juis waar ons moet wees. Jesus het in die stofstrate van hy het by die Pick n Pay kant van die Parel Mall ingegaan. Want hy het in die stofstrate van sy wêreld geloop, waar hy die gewone persone ontmoet het, wat Weet jy wat, hy het sommer in die onderdorp gaan rondloop, Lisette, waar mense nie lewendig gesien wil word nie. Dit het hom nie weggevat van sy identiteit nie, want hy het geweet wie hy is, want hy was ook in die tempel. Hy was nie net in die stofstrate. Die ding is, hy het nooit gecompromise op, Yes. Die ding is, weet jy wat, dit is hierdie ding van, hy het presies geweet hoekom is hy hier. Yes. His purpose was clearly defined. His values was clearly defined. His priorities aligned with it. Because he only did what he saw the Father did. Hy het elke oggend opgegaan in die berg en tyd saam met die Here gespandeer, is om die Vader gespandeer. En vanuit daai plek het hy gefunksioneer. En Ekskuus Karina, kan ek jou onderbreek? Hy het eers in die oggend opgegaan, tyd by sy Vader gespandeer, dan het hy afgestap en in die stofstrate sy bediening gaan doen. Ja. En weet jy wat, hy het nie almal gehelp nie. Daar is hy het net gedoen wat hy die Vader sien doen het. En ek dink daar is vir ons so groot les daarin te leer is we will not be able to help every single one. Yes. Maar hoor ons by die Here oor waar moet ek vandag uitreik? Waar kan ek 'n blessing wees? Waar kan ek 'n woord van encouragement bring? Ja. Waar kan ek dalk die foon optel en net vir iemand sê, weet jy wat? I appreciate you. Ek dink die ander ding wat ons mekaar moet sê Karina op daai plek is, want nou praat ons van how do we discern? En ek het vir ons bietjie gaan, ek lag hierdie edentjie wat ek nou saamgestel het vir ons oor discernment, want dis die 4 doors of discernment. Want discernment is my 'n moeilike ding. Nee. Dis my nie so eenvoudig nie. So hier's 4 vrae. Die vrae sprei van uit hierdie questions, dan kom ons by die 4 deure, na die 4 deure van discernment. The first one is this a good door. As ons die 3 vrae van Krykersel deurgewerk het, kan ons evalueer, is this a good door or a bad door? Nee. En dan kan ons 'n besluit maak. Dan die volgende een is 'n oop deur. Is this choice really an option for me? Does my talents and who I am match this door? When we get a no and there is a rejection, are we going to be stubborn? Want ek het dit gesien, dink ek op Facebook wat sê, the door is closed, kick it open. Maybe there's a reason why this door is closed for us. Because there's another possibility. Or do we need to do something before this door becomes a possibility? Dis 'n goeie vraag, nee. Weet jy wat dit my dink aan iets wat iemand eendag gesê het. En baie keer is ons in 'n seisoen van waiting. But what are we doing in the season of waiting? Are we preparing ourselves? Ek dink dis waar by daai ding aansluit. Are we preparing ourselves for
another season where that skill might be required. Hulle het ook die voorbeeld gebruik van dis is om in 'n ry te staan en te wag. En jy staan agter en die ry beweeg so stadig. Maar baie keer moet ons juist by die Here, en dit is voor daai ding inkom van, do we know what is our vision for our life? What do we want? How are we going? En om dit dan te gaan afbreek en te sê, okay, maar weet jy wat, ek kan nog hierdie gaan doen, of ek moet hierdie doen, of ek moet dalk hierna kyk, of ek moet daarna kyk. Want dit gaan vir jou éventueel daar uitbring. Absolutely. So dit gaan eintlik oor where do you want to end up? En nou was by wysheid. Karina, jy praat baie oor wysheid en so aan. En hy vra hierso, my weaknesses and my strengths. Is my strengths enough to be able to walk through this door? Or is my weaknesses and vulnerabilities going to be exaggerated, vergroot as ek hierdeur beweeg? Will I, by walking through this door, get me out of a situation of peril, or will it put me in a situation of peril? Great questions, and weet jy wat Liz het, ek dink ons kan baie lank hieroor gesels. Maar ek dink is baie goeie vrae, want weet jy wat, dit laat my dink aan my favorite gedigte, The Road Less Traveled, and hierdie pad wat verdeel in die twee verskillende virke, en die een gaan vir jou op hierdie een roete vat, hierdie ander een gaan vir jou op 'n ander roete vat. What do you want to do? Die een, en die Bybel praat ook van, die een is die breë weg en almal is daarop. Die ander een is die smal weg en baie min mense kies hom, want weet jy wat, dit is partykeer onbekend, dis moeiliker, daar's groter uitdagings. You will have to resist peer pressure in the midst of that. En ek dink dis eintlik miskien waaroor ons moet praat is, wat ons bietjie in ons groep moet discuss is, hoe lyk die peer pressure vir ons as adults, en hoe lyk die peer pressure vandag vir ons jonger mense, because there are definitely so many peer pressures, wat maak dat ons eintlik deure kies wat glad nie die regte deure is om deur te gaan. En dan die vierde vraag is this the door I want? Partykeer dan sit ons, Here, wys my presies, nee, jy moet ek 100% die antwoorde weet. En dan voel dit vir ons dat God stil is. Dan is dit die vraag wat ons in ons hart moet vra, well, do you want to do this? Is this the door that you want? En dan kyk ek uit terug na, is this a good door for me? Is it an open door for me? Is this a wise door? En Karina, like ek dan, when we make a responsible choice. Yes. En weet jy wat, Lizzie, die woord is vol daarvan, en ek dink, ons het al gepraat oor, hoe belangrik is dit om 'n live team te hê, vir mense wat, wat 'n deel is van jou lewenswêreld, that have your very best interest at heart. They know the good, the bad, and the ugly. They know your strengths, they know your weaknesses. En partykeer moet jy gaan sit met hulle en sê, I need to make decision A, B or C. It's difficult. Wat sien julle raak? Want weet jy wat, en dit is waarby ons gaan uitkom, en ek is so excited oor dit, oor die hele ding rondom insight is, daar's 'n plek, en weet jy wat, onthou jy ons Johari window, daar's 'n plek waar ander mense goed sien, wat ons nie oor onsself raak sien nie, presies dieselfde gebeur in situasies, en partykeer het ons nodig om daai goed oop en eerlik te kan discuss, nie met almal in die wêreld nie, met die mense wat jou beste belang op jou hart dra, en wat as hulle vir jou advies gaan gee, gaan hulle gaan nie vir jou sê, jy moet A, B en C nie, maar hulle gaan vir jou dalk vra, did you consider A, B, C, which can change all of a sudden
is this a wise door or not? Absolutely. En dan kom ons dan nou by daai laaste gedagte van what does it mean to thrive? How do I discern what I need to thrive? Let's practice these 4 open doors, or 4 doors of discernment to discover what I need to thrive. And it might lead us to having to say no to good things so that we can say yes to godly things. Yes, Lizette, you nailed it met daai ene. Ja. Hoe sê hulle? The good is often the enemy of the best. Yes, good is often the enemy of the best. So let's decide wisely and with discernment. Dankie Karina vir jou tyd. Dit was 'n lekker gesprek. Ag, hoorie so ek moet vir sê, die boek is baie challenging, maar ek dink dit is 'n goeie boek en ek love die refleksie wat ons ook begin vir die jaar om te kan sê. Dis 'n goeie begin vir die jaar en om net weer bietjie te pause vir 'n oomblik en te sê wat ons dalk 'n bietjie begin slide. Absolutely. Dankie hoor. Praat weer. Bye. Lekker dag vir jou. Bye.